Welkom terug en vandag is ons by les 32. En het sê, ek het die wêreld wat ek sien self uitgedink. Vandag gaan ons voort om die tema van oorsaak en gevolg te ontwikkel. Jy is nie 'n slagoffer van die wêreld wat jy sien nie, want jy het dit self uitgedink. Jy kan dit net so maklik opgee as wat jy dit gemaak het. Jy sal dit of sien of nie sien nie, soos jy dit verlang. Solank jy dit wil hê, sal jy dit sien. Wanneer jy dit nie meer wil hê nie, sal dit nie meer daar wees vir jou om te sien nie. Vandag se idee is, soos die voriges, op jou innerlike en uiterlike wêreld, wat in werklikheid dieselfde is, van toepassing. Omdat jy hulle egter as verskillend sien, sal die oefenperiodes vir vandag weer twee fases behels. Die een wat betrekking het op die wêreld wat jy buite jou sien, en die ander een op die wêreld wat jy in jou geestesdenke sien. Probeer tydens vandag se oefeninge die idee tuisbring dat beide in jou eie verbeelding bestaan. Ons sal weer die oefenperiodes vir die oggend en aand begin, deur vandag se idee 2 of 3 keer te herhaal, terwyl jy om jou heen kyk na die wêreld wat jy as buite jouself sien. Sluit dan jou oë en kyk rond in jou innerlike wêreld. Probeer om beide so gelykwaardig moontlik te behandel. Herhaal vandag se idee sonder haas so dikwels jy wil, terwyl jy die beelde wat jou verbeelding aan jou bewussyn voorlê, dophou. Vir die langer oefenperiodes word 3 tot 5 minute, maar nie minder as 3 nie, aanbeveel. Jy kan meer as 5 bestee as jy die oefeninge rustig vind. Om dit te vergemaklik, kan jy 'n tyd kies wanneer jy min sterings verwag en jy selfs redelik gereed daarvoor voel. Hierdie oefeninge moet gedurende die dag voortgesit word, so dikwels moontlik. Die korte toepassings bestaan daaruit om die idee stadig te herhaal, soos jy hetsy jou innerlike, hetsy jou uiterlike wêreld ondersoek. Dit maak nie saak watter een jy kies nie. Vandag se idee moet ook onmiddellik toegepas word op enige situasie wat jou bekommerd mag maak. Pas die idee toe deur vir jouself te sê: ek het hierdie situasie, soos ek dit sien, self uitgedink. Dankie dat jy hier is. Onthou om die les te oefen. Vergewe, sien anders, leef in lig.